Nou so baie, ek kan nie vir julle sê hoeveel keer as ek vir mense inligting stuur, dan sê hulle ons wil dit so graag doen, André, maar ons het nie die geld nie. Ons het nie, ons kry bitterlik swaar. Nou mense, daai verstaan ek, want toe ek met hierdie besigheid moes begin, het ek ook nie die geld gehad nie. Christel Stoop, wat vandag 'n multimiljonêr is deur hierdie besigheid, kon nie 'n brood koop nie. Sy het albei haar werke verloor. Sy kon nie vir haar kind 'n sjokoladetjie koop nie. Maar sy het haar ma se kredietkaart gaan leen en die heel grootste besigheid gaan koop en vandag is sy 'n multimiljonêr. Nou, jy moet daai bose kringloop verbreek. Anders te gaan jy vir altyd in daai situasie bly. As jy nie iets doen in daai situasie waarin jy nou is, waar jy nooit geld het nie, gaan jy daarin bly. Maak 'n plan, doen ekstra werkies, maar maak seker jy breek uit hierdie siklus uit. Nou as jy meer inligting wil hê, kan jy meer inligting skryf in die comments, maar WhatsApp my. Dan stuur ek vir jou al die inligting oor hierdie besigheid wat jy mag nodig hê.